En dan nou die titel van vanaand is die waarde van woorde. En ek weet, soos Pastor Henry nou gesê het van die vyand wat presies weet, nie presies nie, maar hy weet iets is besig om hier plaas te vind. Dat hy gaan al sy toys uit die kot uitgooi om te verhoed dat die Here se wil plaasvind hier. Maar ons gaan hom nie die mag gee. Ons gaan nie toelaat dat hy steel by ons nie. Amen. Want daar is soveel wat die Here nog wil doen. So net om nou by te voeg, hy het alles, werklik waar alles in sy vermoë gedoen, om hierdie woord, vanmôre se woord en hierdie woord, nie te laat gebeur. So daar baie dinge gebeur vandag, in hierdie pragtige dag wat ons gehad. Maar hier is die woord, en hy word afgelaai, en dis uit die hart van die Here uit. Dit gaan short en sweet wees. So luister baie mooi. As 'n mens na woorde kyk, besef jy, daar is absoluut niks in jou hele lewe, in jou hele bestaan, in jou hele menswees, wat nie met woorde aan mekaar geweef is nie. Woorde word in elke oomblik van elke dag gebruik om iets te laat gebeur. Het sy dit gepraat word, dit gelees word, dit gehoor word, dit deur die tegnologie van vandag aan jou oorgedra word. Woorde word elke oomblik gebruik. Woorde word gebruik om enige boodskap oor te dra. Boodskappe soos byvoorbeeld liefde, haat, misnoë, geluk, verhale, geskiedenis, getuienisse, om probleme te begin, om probleme op te los. Boodskappe van siekte, gesondheid, oplossing. Luister mooi wat ek sê, dan kom jy agter. Dis eintlik 'n baie belangrike woord. Woorde van boodskap van verwarring. Wat moet ek nie? Verskonings, redes, gebed, om af te breek, om op te bou. Vir alles het jy woorde nodig. Jy kry die boodskap, dat elke woord wat jy gebruik, dra 'n saad, werk iets, either in jou, of in enigiemand anders se lewe. So, as daar nie woorde is nie, vind niks plaas in jou lewe nie. Kyk maar na die toring van Babel. Selfs God het geweet, as ek hierdie mense se taal verwar, sodat die een persoon nie die ander een se woord verstaan nie, gaan hulle niks reg kry nie. Hulle gaan tot niks in staat wees nie. Met ander woorde, alles wat ons is en hoe ons lewe bestaan uit woorde uit. Bly by my. En elkeen van ons haal asem as gevolg van 'n woord uit God se mond uit. Toe hy gesê het, ek gaan nou die mense maak. Laat daar mense wees. Uit God se mond het woorde gekom en ek en jy is geskape. En jou lewe het pragtig begin. Is dit nie wonderlik nie? Almal van ons lewens het pragtig begin. En dit kan net so pragtig eindig. Want dit is steeds die plan van die Here vir jou lewe. So God se woorde het aan my en jou lewe waarde gegee. Sy woorde het aan jou lewe waarde gegee. Luister mooi wat ek sê. My vraag is egter,
Wat maak jy met jou woorde? Voeg jy waarde toe tot jou eie lewe en jou familie en jou vriende se lewe? Of neem jy waarde weg uit jou eie lewe, uit jou vriende en familie se lewens? Die woord sê vir ons, bewaar jou hart, want daaruit vloei die oorspronge van die lewe. Bewaar jou hart, want daaruit vloei die oorspronge van die lewe. Hoe vloei oorspronge uit jou hart uit? Deur jou woorde. Bewaar jou hart, want daaruit vloei die oorspronge van die lewe. Dood en lewe is in die mag van die tong. En die wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan geniet. Nie miskien nie, jy sal die vrug van jou woorde, wat jy elke dag praat, geniet. Positief of negatief. Waarvan die hart van vol is, loop die mond van oor. Woorde dra waarde. Dawid wat sê, plaas 'n wag voor my mond, Here. Want hy weet hoe waardevol die woorde is wat uit sy mond uitgaan. So plaas liewers 'n wag voor my mond, voordat ek nonsens praat. Wat ek nie moet praat nie. Wat die woord ons eintlik leer, is jy kan nie sê wat jy wil nie. Want jou eie woorde sal of waarde by jou lewe voeg, of waarde wegvat. Dit wat jy saai, sal jy maai. Ek wil net vir jou 'n scenario skets. Indien jy dalk kwaad is vir iemand, en jy voel jy die reg om te laat waai met alles wat in jou hart aangaan, sodat jy hierdie persoon kan terugkry, sodat jy net kan iets sê om hulle seer te maak, of om op sy plek te sit. Gebeur twee dinge. Mense kom eerstens agter waarvan jou hart vol is, en dit wat jy sê, gaan terugkom na jou toe. Vir 'n tyd lank voel jy dalk beter, en jy dink jy's okay. Maar die skrif leer ons iets anders. As hy praat van wat jy saai, gaan jy maai. Elke woord wat uit jou mond uitgaan, daai persoon wat jy dalk seer gemaak het, is vir 'n oomblik seer. Maar glo my, hulle gaan daaroor kom, want die Here is met hulle. Maar die woorde wat uit jou mond uitgaan, kom na jou toe terug. En dis waar die gevaar lê. Want jy het laat gaan, en jy het gedink dis reg. En jy besef nie die plek waar jy dalk is vandag, kan dalk die rede wees van al jou lospratery, wat jy gedink het jy kan doen, en sê net soos wat jy wil. Om nie eers te praat van die ligsinnige praatjies en die vloek en die kraswoorde. Dis die taal van die vyand. Dis die taal van die duiwel, hy vloek. Dit geld ook vir die positiewe kant. Soos jy besluit om iemand te seën, iemand te bemoedig, iemand te help, 'n mooi woord net te gee, gaan dit ook na jou toe terugkom. Dit dra waarde vir 'n ander persoon aan wie jy dit gee vir 'n oomblik. Maar dit kom weer terug na jou toe. En dit bly 'n bietjie langer. En het sy dit negatief of positief, jy gaan dit moet uitsorteer in jou eie lewe. Aanwend. Verander as daar moet verandering plaasvind. So moenie eers daar gaan nie. Moenie dit eers doen nie. Soos Pastor Henry se reeks oor die rentmeesterskap, ons is ook rentmeesters van ons woorde. Met ander woorde, ons woorde is ook deur God aan ons gegee
om dit na die beste van ons vermoë en met die hulp en genade van die Heilige Gees aan te wend. Ons is rentmeesters van ons woorde. Jou woorde moet op standaard wees, as ek dit so kan uitdruk. Op wie se standaard? Die woord van God se standaard. Nog 'n voorbeeld. Sê maar daar is iets in jou lewe wat bokant jou vuurbakplek is. Of 'n siekte, of 'n finansiële uitdaging, of iets groots by die werk het dalk gebeur. Sê maar jy het 'n bevordering gekry wat great is. Maar jy sien dalk nie kans vir die verantwoordelikhede nie. Jy weet nie hoe om dit te hanteer nie. En dit is nou alles wat in 'n split sekond dalk in jou gedagtes aangaan. En vir die oomblik dink jy, maar ek kan dit nie hanteer nie. Dis vir my te groot. Dis te wow, ek weet nie hoe nie. Ek het nie die antwoorde nie. Die Here het my verlaat, was nie meer lief vir my nie. Dit is wat jy dink vir die oomblik. En dan kom die Heilige Gees en herinner jou aan God se standaard. Hy kom jou swakheid te help. En hy sê die volgende: dood en lewe is in die mag van die tong. Dit gebeur hier. Voordat jy nog 'n woord geuiter het, gebeur dit hier. Waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here, wat hemel en aarde geskaap het. Dis wat die Heilige Gees jou aan herinner. Want jou hart is mos veronderstel om vol van die woord te wees. God se standaard in jou lewe. Dis God se standaard. Ek kan dinge roep wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. Amen. Split sekond, dit gebeur net so in jou gedagtes. Wat die Heilige Gees jou herinner aan die woord van God. Terwyl jy in hierdie omstandighede is, waar jy dink, maar hoe gaan ek punt A en punt B by mekaar bring? En jy besef, in daai oomblikke besef jy sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. So wat doen jy nou? Nou praat jy eers. Nou maak jy jou mond oop. Nadat die woord jou hart gewas het en jy jouself herinner het aan God se standaard vir jou lewe. Nou maak jy jou mond oop. Nou sê jy, ek onthou dat ek myself kan bind of losmaak met my woorde. So hierdie omstandighede van my, wat nou so groot uitdaging voor my is, kan ek nou 'n ander rigting laat ingaan. En dadelik praat jy God se taal en jy verander jou hele toekoms. Amen. In 'n oomblikse tyd verander jy jou hele toekoms as gevolg van die feit dat jy 'n oomblik gewag het en nie gesê het, ek kan dit nie doen nie. Dit is te groot vir my. Ek weet nie wat op my wag. Die Here is nie met my nie. Daar's nie hulp nie. Ek weet, as jy daai wiskundeboek oopmaak, matriek wiskundeboek, wat gaan hier aan? Maar luister mooi wat ek sê. Voordat jy sê, ek kan dit nie doen nie, dan onthou jy die woorde. Maar ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my gaan help, wat my nie alleen los nie. En dit is wat ek praat. Al skommel alles binne in jou, al ruk jou broek hoe, ek gaan dit maak. Jy hoef nie te weet hoe nie. Jy hoef nie te weet hoe nie. Maar jy sal dit maak. Want die Here sal jou help. En hy sit dinge in plek wat in plek moet wees. Hy sorg vir die res.
Jy moet net seker maak, jy praat sy woord en jy bly op sy standaard. Amen. Ek het destyds, baie lang terug, het ek die woord van God begin lees. Nie omdat ek wou preek nie. Nie omdat ek aan 'n bediening wou bou nie. Nie omdat ek ooit wou slim klink nie. Nie omdat ek ooit wou antwoorde gee aan enige iemand nie. Nooit dat ek iemand wou beïndruk daardeur nie. Ek het die woord van die Here begin lees, omdat ek besig was om te sink. En ek het 'n rede nodig gehad vir my bestaan. Ek het waarde nodig gehad vir my lewe. En ek het gevind die Bybel se verhale en woorde is net liefde. Dis net vergifnis. Dis net lering. Dis net lewe. Dis net oorvloed. Dis net seën. En net waarde is waar sonder ons nie kan klaarkom in ons lewens nie. Ons woorde het waarde slegs wanneer dit uit die woord van God uitkom. Amen. Halleluja. Jy gesê, Sjoerd,